Jy sien oral kom klippe uit van was versteende bome. Hulle is miljoene jare oud, sê hulle. So sal die Afrikaners ook hier ook so versteen bly. Die Afrikaners het gekom het in die jaar de 1908. Hier is 'n Landskomodoro, hier is die plek wat hulle afgeklim het. Na die oorlog, maar toe hulle die oorlog verloor het met die Engelse, toe hulle nie onder die vlag gestaan het nie, sê hulle daarso nie. Maar toe hulle hier kom, is niks nie, hulle het niks gehad. Was baie moeilik vir hulle geweest, baie moeilik. Ons is nou op pad na my plaas toe. Ons gaan nou meer oor 3 uur, soos ons nou gaan, tot ons daar kom. Ah ja. Lekker kan jy ook. Ons try en hou aan met die Afrikaanse gewoontes. Hierdie is Silvana. Sy dans in die kollektiwiteit. A mis padres no les gustó que me tatuara, pero cuando vieron que era una protea, se sintieron orgullosos. Gewoonlik die lelikste woorde is wat die eerste geleer word. Die lewe, die draai en die is nou baie verander daarin. Die wind kom ook as van 'n ander kant af. Dis as anders nou. Er is baie mense nog min of meer 45 wat Afrikaans praat. Ja, en wat hom goed praat, is er seker 'n stuk of 10. Hy loop dood. Hy stop. Ek sê hy loop dood. Hy stop. Hulle praat hom al nie meer nie. Ek reken nog so, ek weet nie dat hy nog gaan na 10 jaar hou, die Afrikaans nie. Dan gaan hy heeltemal wegraak. Ja. Hier is ook nou in die huis waar geweest, ek is hier gebore. En toen het ek gevra vir al my mense, my kinders, hier moet my begrawe. Hierso. Ek hier in die wêreld gekom en hier in die wêreld wil ek hier gaan. Ek voel my meer Afrikaner as Argentyner. Ek eers is ek Suid-Afrikaner. Altyd. My regterhand, vir my regterhand moet my ouers van Afrika is Afrika, my regterhand. En ek wil lus en afskeid neem. Pilot, gaan kuier daarso. My hart moet seer as ek dit sien. Want dit is in ons land hierso. Maar Afrika is my regterland. Ek is hier gebore, maar ek het van daar op.